skerpioen sê vir padda, as jy my help oor die water, sal ek jou nie steek. Meneer Edip, in die padda glo, en sodra hulle oor is, steek die skerpioen om. Maar sy gaan trou, sodra sy haar boyfriend kan nat skui. Intussen sal ek 'n oog gee jou oor julle eie manne, meisies. Sommers so in die rug. Hoekom het jy nie vir Arsu vertel jy weet van haar en Menne? Die padda vra. Hoekom? Omdat ek 'n skerpioen is, my skat. Dis my natuur.